Ons sluit vandag af met ons reeks oor vriendskappe en vandag gaan ons kyk na vriende wat vir mekaar bid. Daar's 'n quote wat sê, "The best kind of friend is a praying friend." En dis iets wat so vir granted gevat word. En ons lees vandag uit Spreuke 17 vers 17 dit sê, op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. Jou broer is daar met die oog op jou nood. En ek het bietjie gesit en dink oor hierdie konsep en oor die konsep van liefde vir jou vriende, liefde vir mekaar en hoe ek en jy daar kan wees vir mekaar in nood. Hulle sê altyd jy ken jou ware vriende of jy leer jou ware vriende ken wanneer jy deur moeilike tye gaan, wanneer jy deur tye gaan wanneer jy regtig mense nodig het. Daai vriend wat altyd sê jy kan my enige tyd bel. Al is dit 2:00 in die oggend, al is dit maak nie saak wat gebeur nie, maak nie saak waar in wat situasie jy self vind nie, ek is daar vir jou. En dis so 'n mooi konsep, maar hoeveel van die kere is dit regtig 'n realiteit? En iets wat ek in my lewe al ervaar het is om te bid saam met jou vriende en vir jou vriende is so 'n belangrike konsep en dis eintlik die purest form of love wat ons vir mekaar kan hê. Dis die beste manier wat ons daar kan wees vir mekaar, want baie keer is mense in situasies wat jy nie fisies iets kan doen vir hulle nie. Wat jou hande so afgekap voel en jy voel jy is, ek wil ondersteuning bied, ek wil daar wees, ek wil help waar ek kan. Ek wil my liefde aan jou bewys, maar ek weet nie hoe nie, ek weet nie fisies wat ek kan doen nie. Maar vandag wil ek jou kom aanmoedig en sê, bid meer vir jou vriende. Maak seker dat jy intree en daai intercessor is vir hulle in hulle lewe. Jy sien hoe meer ons vir mekaar bid, hoe meer ons saam met mekaar bid, hoe sterker word daai geestelike eenheidsband. Hoe sterker word daai geestelike band en wanneer ons vriendskap op hierdie fondasie bou, is dit die vriendskappe wat God vir my en jou wil hê. Is dit die vriendskappe wat God verheerlik en op die einde van die dag kan ons sê, maar God is die fondasie. God is die een wat ons by mekaar gehou het nog die hele tyd. En vandag wil ek vir jou sê dat gebed is die beste ding wat jy kan doen vir iemand anders. Om hulle op te dra, om hulle by Jesus se voete te gaan neerlê en om in dit die Gees te vra om jou te lei. Hoe jy daar kan wees vir daai persoon, hoe jy daar kan daai persoon kan ondersteun, hoe jy hulle kan motiveer. Dalk het hulle woorde van bemoediging nodig. So vandag is my uitnodiging aan jou. Maak seker dat jy meer vir jou vriende bid, maar maak ook seker dat jy vriende in jou lewe het wat vir jou bid. Because the best kind of friend is a praying friend. En God wil hê dat ek en jy die liefde aan mekaar begin bewys. Hierdie sacrificial love, hierdie liefde wat hom verteenwoordig. En dalk weet jy nie waar om te begin nie, dalk is dit vir jou awkward, dalk het jy nie daai vriendskappe waar jy die vrymoedigheid het om of mekaar te vra waarvoor kan ek bid vir jou vandag nie, maar dalk is dit iets wat jy kan begin, met klein dreetjies kan begin en dit hoef nie 'n awkward Christen manier te wees soos wat die wêreld dit sien nie. Dit kan genuine net wees soos ek gee om vir jou, is daar iets waarvoor ek vir jou kan bid. En om het regtig intentioneel te doen, om nie daai persoon te wees wat net sê ek sal vir jou bid wanneer iemand deur 'n moeilike tyd gaan nie, maar om intentioneel in te tree in gebed. Dalk jouself uit te daag om dit daar in persoon te doen. En so sal jy sien hoe die vriendskappe groei en versterk in jou lewe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u vir ons hierdie konsep kom gee om te sê, maar vriende wys liefde teenoor mekaar en jou broer sal daar wees in jou uur van nood. Here, en u het ons geleer dat 'n goeie vriend is nader as 'n broer. Heilige Gees, mag U ons help, want om te bid vir mense is soms so 'n vreemde konsep, so 'n moeilike konsep en ons weet nie noodwendig altyd waar om te begin nie. Maar Heilige Gees, mag U ons so lei, mag ons besef dat hierdie ons vriendskap fondasie so gaan versterk. En wanneer ons daai geestelike eengesindheid tussen mekaar beleef, is dit iets wat mens regtig nie kan beskryf vir die wêreld nie. Jesus, dankie dat hierdie iets is wat U vir ons wil hê. En dankie dat ons kan weet dat U ons nooit net in die diep kant gaan ingaan nie. U sal ons guide en U sal ons die regte woorde gee en U sal ons ekoop om so 'n tipe vriend vir ander te wees. Ek bid dit al vandag in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek wil jou uitnooi na volgende week waar ons begin met 'n splinternuwe reeks. Mag jy hierdie konsep regtig waar vandag laat insink. Mag jy mediteer op dit en mag jy jouself die vraag vra. Am I a praying friend, but also do I have praying friends?
sien jy weer volgende week by Rolletalk.